Vandag gaan ons bietjie gesels oor die tema om sin te maak van my swaar kry. En ons gaan bietjie stil staan by die verhaal van Job. Nou sien. As ons bietjie gesels oor teologie, gaan ons vandag kyk na die vraag wat ons noem die teodisee vraagstuk. Nou, hierdie vraag vra: hoekom gebeur slegte dinge met goeie mense? En dis 'n vraag wat baie mense al vir my gevra het en dis 'n vraag wat baie mense altyd vra. Nou goed, die teodisee vraagstuk lui as volg: As God almagtig is, kan hy nie goed wees nie. En as God goed is, kan hy nie almagtig wees nie. En die verhaal van Job staan juis stil by hierdie vraag. Want sien, ons weet dat Job 'n regverdige man was. Met ander woorde, hy was 'n goeie mens. En dan wat hier gebeur in hierdie verhaal is ramp op ramp tref vir Job. Hy verloor alles. Hy verloor sy kinders, hy verloor sy finansies, hy verloor letterlik alles. Nou, ek onthou toe ek 'n jong meisie was en ek nog nie eers naby aan trou was nie, het ek vir God gevra: God, wanneer gaan U vir my 'n man stuur? En God het my geantwoord en vir my gevra: Maritjie, ek wil by jou hoor. Is ek genoeg? As ek nooit vir jou 'n man gaan gee eendag nie, sal ek genoeg wees? En ek het met hierdie vraag in my hart rondgeloop van: is Jesus genoeg? As ek niks anders het nie, is Jesus genoeg? En weet julle wat? Die Here het toe vir my man gegee, vir wie ek vandag nog baie lief is. Maar ek wil 'n persoonlike getuienis met julle deel vandag. Toe ons 3 maande getroud was, was my man gediagnoseer met kanker en hy was baie ernstig siek. Die Here het weer vir my gevra: Maritjie, is ek genoeg? As ek jou man van jou wegvat, is ek genoeg? En hierdie persoonlike getuienis wat ek nou met julle deel, is iets wat in my hart geleef het terwyl ons deur hierdie moeilike tyd gegaan het. En die Here het my gevat na die verhaal van Job. En hierdie vraag van hoekom gebeur slegte dinge met goeie mense? Die Here het my deur hierdie verhaal gevat en glo vir my vriende, toe my man gediagnoseer is, het ek nie soos Job na al hierdie rampe wat hom getref het, het ek nie geantwoord: prys die naam van die Here nie. Dit was nie my eerste reaksie nie. My eerste reaksie was eerder: hoekom? Hoekom gebeur dit met my, Here? Hoekom word my man siek? Hoekom gebeur dit terwyl ons nog so jonk is? En vriende, ek seker baie van julle het al hierdie vraag in julle persoonlike lewe gevra. Hoekom, Here? Hoekom gebeur dit met my? Hoekom gebeur dat met my? Hoekom moet ek swaar kry? Maar ek het geleer, dit is die verkeerde vraag om te vra. Ons moenie vra hoekom nie. Ons moet vra: wie gaan my deur die swaar kry dra? En dit is ook 'n antwoord wat ons hier in Job kry. Want sien, in Job 1 tref al hierdie rampe vir Job. En dan in die res van Job kom sy vriende en hulle sê: ja man, jy moet mos een of ander sonde in jou lewe hê, anders sou God jou nie gestraf het nie. En hy sê dan: maar ek is onskuldig. Maar dan kom God en hy vra vir Job 'n paar vrae in Job 38. Hy vra vir Job, hy sê: waar was jy toe ek die fondasie van die aarde gelê het? En dan vra hy: en wie het sy hoeksteen gelê? In vers 8 sê hy: wie het die grense van die see vasgestel? In vers 18 sê hy: sê my as jy dit alles weet. En dan antwoord Job en hy sê: hoe kan ek u antwoord? Ek het niks meer om te sê nie. Want sien julle, terwyl Job probeer om hierdie baie moeilike vraag te beantwoord, Is daar nie 'n antwoord nie. Met ander woorde, ek moet ongelukkig vandag vir julle sê, hoekom gebeur slegte dinge met goeie mense? Daar is nie 'n antwoord nie en ek kan dit nie eers vir jou gee nie. Maar wat Job wel doen is, hy roep ons op om te vertrou in die Here ten spyte van swaar kry. En dit is waaroor hierdie hele verhaal gaan. God antwoord Job met wie hy is. Nie hoekom dinge gebeur nie. God sê wie hy is. Hy bevestig dat hy almagtig is. Hy bevestig selfs dat hy goed is. En alhoewel hierdie teodisee vraagstuk die stelling maak dat God nie almagtig en goed terselfdertyd kan wees nie, kom bevestig God dat dit wel moontlik is. Dit laat my dink aan die gesprek tussen Jesus en Nikodemus in Johannes 3, waar Jesus vir Nikodemus sê, net God is goed. En julle, so bevestig Jesus God se karakter. En hier in Job bevestig God dat hy almagtig is, dat hy die skepper is. En dit is wie God is. Hy is almagtig en hy is goed. Nou wat ons wil doen, is ons wil sin maak van ons swaar kry. Maar vriende, wanneer jou swaar kry nie sin maak nie, wil ek vandag vir jou 'n vraag vra. Is God genoeg vir jou? Is Jesus genoeg as daar niks meer